Welkom bij Podletiek. Ik is Daniel Elof en samen met mijn atelier vandaag is Ernst van Zijl en Paul Marit. En in vandaagse episode, Mugabe's kopie blik, ijs lekker ongeskik en onluste wat Afrika ruk. Nou ja, ons het onlangs verneem dat die langdienende berichte en ek weet of mense die woord beroemde leier van Zimbabwe, Robert Mugabe, onlangs verlede is. Daniel was bieke gemengde gevoelens oor Mugabe en sy lewe en die feit dat hy oorlede is. Ja, mag hy rus, inflasie. Julle, hy is oorlede en die reaksie wat ons gesien het die in Suid-Afrika is eintlik, dit voel vir my so gereeld, gaan politiek eintlik, daar is hierdie ding wat gebeur, maar ons praat eintlik oor die reaksie meer as die ding wat self gebeur, want die reaksie is baie keer net so absoluut vergaande. Natuurlik weet ek, denk meeste van ons luisteraars, dat die voormalige Zimbabwese president Robert Mugabe is hierdie afgelope week oorlede, en ons het toen natuurlijk gesien dat die mense wat ons van verwag het toen hulde gebling aan hom, dit is bijvoorbeeld die EFF, die ANC, maar dan sal mense wat ons nie noodwendig gedink het veronderstel is om hulde te bring aan absolute tirannie, en dit soos bijvoorbeeld die partij soos die DA. Vir my is het baie eenvoudig. Mugabe het sy land verwoes, hy het die ekonomie van die land verwoes, hy het miljoene mense verdryf in die land uit, en hy was 'n tiran, hy het mense doodgemaak wat nie met ons saamgestem het nie, en die ironie van alles is, as mens kyk na die EFF wat nou sê, nee, maar ons moet nou hulde bring aan die vryheidsvegter en hierdie ikoon van Afrika, ek is oud genoeg om te onthou so paar jaar terug toe hulle gevier het, toe hy nie meer president was nie en hy omver gewerp is. So die teenstrijdighede is net eenvoudig ondraagbaar, of mens kan het glad nie verdra in hierdie geval nie. Wat vir my baie interessant is, is mens gaan kyk wie het hoe gereageer. Ek dink met respect gesê, dis baie skyn heilig vir Julius Malema, wat sit in 'n miljoen rand sy huis, paar miljoen rand sy huis, en 'n paar miljard rand sy complex. Sê nie, hulle gaan jou scores van Twitter af. Dis ok, ek het nie genoeg volgers dat het saak maak wat ek sê nie. So die interessante was hoe verskillende mense gereageer het, en iets wat vir my baie interessant is, en ek weet nie of julle dieselfde as ek ervaar het nie, is dat Zimbabweers het baie drasties teen Mugabe gereageer, en dit was Suid-Afrikaners, Nigeriërs, en socialistische Amerikaners en so aan, wat gesê het, ons onthou om in hulde. Iemand teen wie ek, en ek denk Daniel, jy ook gedebatteer het, hy noem homself Mighty Jamie op Twitter, en ek en hy het al verskrikkelijk baie vastgesit oor eintlik alles, letterlik in debatte self en dan ook op sociale media, en is die eerste keer in my leven wat ek een van sy plasings gedeel het, want hy het gesê, julle as EFF is verskrikkelijk skynheilig om nou te sê, ja, maar julle bring hulde en so aan. Die punt is, die xenofobiese aanvalle, ja, die focus val op Nigeriërs, ons gaan later bykie daarop praat, maar dit is na raming miljoene Zimbabweërs in Suid-Afrika, want ons praat van 100.000 Nigeriërs. Hoekom moes hulle vlug? Hoekom moet mense wat gekwalificeerde rekenmeesters is nou vir ons pizzas bring? En die antwoord daarvoor, volgens hierdie Zimbabweërs, is Robert Mugabe. So, is baie makkelijk en baie skynheilig om in jou diersuint en huisie te sit en te sê, ja, maar Robert Mugabe dit en Robert Mugabe dat. Die Zimbabweërs wat daardoor geraak is, reaksie, is die reaksie wat ek as authenties gaan vat, van wat hierdie man se werklike legacy was, as ek die woord kan leen. En baie van hierdie mense wat nou sy lewe gevier het, is ook die mense wat op Twitter die idee versprei het van, kyk wat het Nelson Mandela van Suid-Afrika gelos, en dan noem hulle klomp negatiewe goed, en dan sê hulle maar, Robert Mugabe het sy mense met die land gelos, maar ek sê maar, hulle het die land gekry, maar toe vlug hulle baie vinnig van die land af, na die land toe wat julle sê so sleg is. En ek dink dit op die ou end, Paul, jou raak is baie belangrik, en dis die idee dat die mense wat onder hom geleef het, het baie nader, hulle band is baie nader aan die pad, en die ouens wat van buiten af inkyk, dink ek kry bykie van een wanpersepsie van wie die man was, in termen van hulle ideologie verblind hulle bykie, en ek dink dis wat ons baie duidelik gesien het nou. Dit is eintlik al 'n socialistiese tradisie waarna iemand dood is, dan geraak hy amper soos 'n saint. En ek dink dis wat ons weer hier gesien het, van iemand wat eintlik verhewe word bo die menslike, en hy raak amper 'n volksheld, maar 'n volksheld wat amper in 'n mythiese sin. Dit is natuurlijk ironies dat Robert Mugabe uit sy eie land uitgegaan het, die eindse land wat hy verwoes het, in Singapore in 'n privaat hospitaal gesterf het. Ek bedoel, mens kan baie goed sê, maar Nelson Mandela was een Suid-Afrikaner wat vir Suid-Afrika gewerk het, hy het gedoen wat hy gedink het die beste is vir die land, en hy is hier oorlede. Hy is nie soos Mugabe wat net gevlug het en weggegaan het nie. Maar dan, gepraat van reacties wat
wat vreemd vir my was. Ek weet nie of julle gesien het nie, maar die BBC se hoofopskrif toe dit nou gebeur het, het gesê Robert Mugabe sterf. Hy was 'n kontroversiële figuur van Zimbabwe. En hulle probeer natuurlik hierdie twee kante sê dat hy is die vryheidsvegter gewees, maar ook hierdie tiran. Nou, dis net vir my vreemd dat ons in 'n tyd lewe waar Robert Mugabe is 'n kontroversiële figuur, maar iemand soos Boris Johnson, wat die BBC self al gesê het, is 'n diktator. Dit gaan net my verstand te bowe hoe ons het hierdie absolute dubbelstandaard. Ons praat gereeld daarvan op politiek, maar dit raak net al meer duidelik en regtig meer verskriklik. Hoe kan Boris Johnson, 'n demokraties verkose verteenwoordiger van die land, beskryf as 'n diktator, maar 'n tiran wat vir meer as 30 jaar regeer het en sy mense onderdruk het, word as kontroversieel beskryf? En 'n ander interessante deel van die narratief, en Arend Sikkels bietjie aansluit by wat jy gesê het, is die gedagte van sy mense. Ons baie mense wat sê, hy het die grond gevat by kolonialiste, by imperialiste, het vir sy mense gegee. Die waarheid van die saak is dat 'n klomp van daai ouens nie Britse paspoorte gehad het, nie dat hulle na Suid-Afrika toe moes gevlug het, en hierso moes kom werk het vir landboukoöperasies en soan met 40, 50 jaar, om tygevalle 5, 6 generaties van landbou achter hulle, moes hulle gevlug het met dit wat hulle in hulle bakkie kom pas. Hulle het nie teruggegaan Brittanje toe, soos wat Robert Mugabe gesê het, hulle gaan nie, hulle het letterlik moes kom oorbegin, en dit is nie net Engelse mense nie, ek ken Afrikaanse mense wat nou in Waterkloof bly, wie sy ouers moes oorbegin het, omdat hulle verdryf is. Die interessante punt is, om te sê, hy het die grond weggevat by mense wat nie sy mense was nie, en gegee vir mense wat sy mense was. Dis 'n baie interessante narratief waarop ons moet let, want dan gaan jy, dan jy letterlik die binaire maatstaf. Is jy wit, jy is nie Afrikaan nie. Is jy swart, jy is 'n Afrikaan. En dis absoluut is geen heilige manier om te kyk na dit. Daar was mense wat met hulle lewens gedien het, hierdie idee van Zimbabwe. Daar was mense wat toe Robert Mugabe president geword het, gesê het, ons gaan nou juis in die land inploeg en ons gaan bou en ons gaan alles gee wat ons het. En 90% van die wit bevolking wat daar was in 2001, moes vlug. Wat ek daardoor bedoel is, 10% van die bevolking is oor. Die mense wat gegaan het, was nie hierdie idee wat die wereld van hulle probeer skep, hierdie koloniale heersers wat met hulle wit pakke sit en laat slawe hulle koud waai nie. Dit was mense wat regtig hard gewerk het en die sweet van hulle aangesig hulle brood verdien het en verdryf is gewoon op grond van die kleur van hulle vel. Dis 'n deel van die gesprek wat nog nie na my sin genoeg gevoer is nie. Hulle was ook sy mense. Hy het nie net sy mense bevoordeel nie, hy het ook sy mense verdryf. En toe, in alle spectrums, sy mense verhonger. Nou ja, dit is my laaste gedagte op daai. Ek vind die laaste ding oor hierdie mythe dat Zimbabwe het suksesvolle grondonteeneming toegepas en suksesvolle grondhervorming toegepas. Van die grond, ek kan nie precies die statistiek voor my kry nie, maar ek sal sorg dat ek het hierdie week weer tweet, want ek het dit so ruk terug gesê. Maar van die grond wat deur Zimbabwe onteien is, deur die Zimbabwese regering onteien is, is minder as 5% het gegaan aan die eintlike behoeftige mense in Zimbabwe. 95% van die grond wat onteien is deur die regering het gegaan aan regeringsamptenare of weermag offisiere. Met ander woorde, het gegaan aan die eindste mense wat reeds in mag is, wat nie daai grond nodig het nie, wat nie voordeel trek hier uit nie. So, ons kan praat van transformatie, ons kan praat van verstaan, jy weet, ons herstel die ongeregtighede van die verlede, maar die punt is dis waarop het afstuur, en dieselfde gaan in Suid-Afrika gebeur. Kom ons wees met mekaar dood eerlik. Die EFF wil nie die grond, of die ANC en die EFF wil nie die grond in die hande van die regering of die staat sit, so dat hulle het vir die mense kan gee nie. Nee, hulle wil het eenvoudig in die hande van die staat sit, so dat hulle hande net verder in die sakke kan druk, so dat hulle net nog meer geld by die mense kan steel. Reg, en nou gepraat van anti-imperialistische narratieve. In die midde van die voortdurende xenofobiese aanvalle dat ons is gesien het in Suid-Afrika, het sekretaris-generaal van die ANC, Ace Magashule, mense daaraan herinner dat swart Afrikane nie die enigste buitelanders in die land was nie. So hy was besig om met SASCO studente by die Tshwane Universiteit van Tegnologie te praat. En het toe verder ook gesê dat swart mense altyd solidariteit teenoor ander mense van hulle eie ras moet toon. En toe het hy ook geïmpliseer dat die xenofobiese geweld slegs op die verkeerde teiken gemik word. Nou, ek weet julle ouens het definitief baie om daar te sê. Paul, wat denk jy? Ja, ek is regtig glad nie verbaas nie. Ons weet dat die EFF eintlik
baie druk op die ANC sit deur openlik te gaan en te sê, wel, ons is 'n party vir swart mense. Die EFF gaan nie so ver soos BLF deur te sê net swart mense mag deelneem nie, maar hulle sê wit mense wat aansluit by die EFF moet weet, die wit mense se vakansie is verby en so. En dit het 'n groot deel van die ANC se kiesbasis, veral wil ek sê aan die weste kant van Lesotho, so onder jou Sotho's en onder jou Tswana's weggevat. En Ys Magashule weet dit. Ys Magashule was in die Vrystaat en hy het gesien hoe die EFF in hulle ondersteuning inklim, want hulle is nie bang om hierdie binêre maat stof toe te pas en te sê, wit, sleg, swart, goed, makkelijk, eenvoudig, daar gaan jy. En hulle begin hy speletjie speel, verder as dit, denk ek, dis iets wat hulle glo. Hulle kon het nie gesê het onder president Mandela nie, want het was taboe, maar het raak minder en minder van een taboe om te sê, luister hier, ons gaan eigenlijk ons ware kleren wijs, ons ware kleren is vuil kleren, so dis eigenlijk makkelijk. Ek is nie verbaas dat Ys Magashule dit gesê het nie, wat vir my wel interessant gaan wees, is of Cyril Ramaphosa dat kan regkry om hierdie teen om te gebruik. Dis 'n baie onpopulaire ding om te sê, ek wil so ver gaan as om te sê, 15 jaar terug, as iemand dit in Bekkie se kabinet sou sê, sou hulle loopbaan beëindig gewees het. Ek dink, ons is nie op daai punt nie, ten eerste, want Magashule het 'n klomp mag, en ten tweede, want ek dink, onderliggend is dit maar die narratief waar die ANC op hierdie stadium volg. Wat gaan dit inhou, is my meer interessant as dat hy dit gesê het. Ek is nie regtig verbaas, dat Ys Magashule dink wat mense is vreemdelinge nie. Ek dink hy het dit al ander platforms gesê, miskien nie so direk nie. Dis goed, laat ons weet. Die vrees aan Jane ding is natuurlik dat dis nie net Ys nie. Nou, Larry Pandor het hierdie week gesê dat die xenofobiese geweld kan blameer word op apartheid. Owen Jim, denk ek, het dieselfde, van Noemsa, dieselfde hierdie week gesê dat dat die xenofobiese aanvalle op die oomblik gaan eintlik maar net eenvoudig oor kolonialisme en die imperialistiese nalatenskap van hierdie Europese moonthede. Die rasnationalisme in Suid-Afrika begin regtig kommerwekkende vlakke bereik en dis regtig vrees aan die hand. Ons moet baie eerlik daarmee wees, want dit is die goed wat ons gesien het van die grootste menseregte skendings in die geskiedenis van ons wêreld, het begin met hierdie is daai klein vlammetjies wat op die ouende 'n ongelooflike groot vuur gaan veroorsaak. Ja, ek het nogal julle pa invalse kom hier te vat, en ek sal graag julle opinie daar ook wil hoor, en dit is die idee van, ek het daar gepraat op Twitter, van hierdie lees vir my soos om 'n mythe te smee. Daar is nou hierdie mythe in Suid-Afrika, dat Suid-Afrika was hierdie paradys op aarde, en toe kom Jan van Riebeeck, en sodra sy stewel aan die tafel baie sand geraak het, toe ewe skielik, toe raak Suid-Afrika gedompel in 'n wêreld van net wrede boosheid. En nou sit ons hierso, en ons kyk na die verlede, en dit, ek en jy kan makkelijk, ons wat hier op die tafel sit, kan makkelijk sien, maar hierdie raak geskryf nie volgens historiese objektiviteit nie, maar eerder in 'n mythiese soos om 'n mythe te skryf, van hulle maak dit so eenvoudig, dat het is rarig net 'n kwestie van wit en swart, sleg, die duivel. Four legs good, two legs bad. Net so. En dan ook iets anders wat ek dink baie belangrik is, en ek dink ons kan eindelijk lekker daar ook praat, is hierdie gaan ook 'n teenreaksie. As rasnationalisme soos dit begin opborrel van onderaf, dan die natuurlike menslike teenreaksie is dan, dit is soos bijvoorbeeld, kom ek gebruik eerst maar 'n metafoor, soos om sport te doen, een van jou opponente begin steroids gebruik. Rasnationalisme is politieke steroids. Dit is baie maklik om mense daarmee op te sweep. Dit raak aan iets baie, baie primal in ons, in ons verlede. Dit is iets wat jy kan rarig meen, dit is een van die maklikste resepte om mense op te sweep. En wat op die ou en dan gaan gebeur is, wit Suid-Afrikaners gaan na hierdie soort retoriek kyk, en hulle gaan sê, maar as dit is wat ons opponente sê, hoe kan ons nie dan self volgens daai reels begin speel nie? Maar dan, miskien wil ek net afsluit om te sê, daar is een rede hoekom daar in rugby een reel is teen hoogvat, want op die ou end, dit is miskien een goeie manier om jou opponent uit die veld uit te kry, maar op die ou end eindig jy op met een klomp mense wat beseer en verlam is, en ek dink dis waar ons op die ou end sit. Ja, dis Ernest, ek dink al die metafoor van jou beskryf het so verskrikkelijk mooi, en die probleem met die rasnationalisme is, dit word eenvoudig gebruik as een verskoning van alles, en dis precies wat ons nou hierdie week gesien het met die onluste, wat die xenofobiese onluste in Suid-Afrika wat vlam gevat het, is allemaal blameer het op iemand anders, allemaal blameer het op ons koloniale nalatenskap, op apartheid, op wit mense, in plaas van dat ons net sê, luister julle, hier is een ernstige probleem, kom ons bespreek die ware oorsaak daarvan, maar ons wil nie die ware oorsaak daarvan aanspreek nie, want die probleem is, sodra die ANC die ware oorsprong daarvan, oorsaak daarvan gaan aanspreek, gaan hulle besef, hulle is die oorsaak daarvan.
Ja, en ek dink dit bring ons eintlik baie lekker by die volgende onderwerp, en dis juist die idee van die breër Afrika. Nou, vir jou as politiek luisteraar, jy sal sien dat al drie ons onderwerpe vandag eintlik in 'n groot mate mekaar te doen het, juist omdat die hele idee van pan-Afrikanisme nou kop uitsteek. Het was een van Robert Mugabe se groot gedagtes, iets wat Cyril Ramaphosa al openlik ondersteun het. Dit eintlik deur Ysma Gashule se woorde sien mense dit ook, en kom ons kyk 'n bietjie breër wat die impak is in ander Afrika lande, en ek sal dit graag as onderwerp wil neem. Net voordat ek wegspring, goed, so kom ons doen net 'n bietjie statistiek. Volgens die Nigeriese regering is daar meer as 100.000 Nigeriërs wat tans in Suid-Afrika woonagtig is. Dit is baie moeilik om dit te bepaal, want natuurlik weet ons dat Suid-Afrika se grense eintlik redelik oop is na die res van Afrika toe, en dat ons nie verskriklik baie moeite doen om mense uit te hou nie. Ondanks Herman Mashaba wat vra dat daar 'n bietjie meer moeite gedoen word. Nou ja, verlede week is daar 600 Nigeriërs deur hulle eie regering teruggeneem na Nigeria toe. Dit het maar net gegaan oor veiligheid. Interessante ding, en hulle sê selfs 'n gebreekte klok is 2 keer 'n dag reg. Julius Malema het 'n baie, baie mooi opmerking gemaak. Toe sê hy, julle is nou besig om Nigeriërs weg te jaag. En dan besluit julle, nee, hierdie Zulus, hulle hoort in Natal, hulle hoort nie in Pretoria nie. Of hierdie Shangaans, wat soek hulle hier so, wat doen hulle met ons werke? En dis 'n baie interessante punt, natuurlijk, hy haal 'n klomp mense aan, daar is natuurlijk 'n klomp mense wat dieselfde gesê het, van die manier hoe die nazi's te werk gegaan het. Aanvankelijk was het een specifieke groep, en toe is het enig iemand wat van jou verskil, en later, ja, ruk het net heeltemal hand uit. Nou, op hierdie stadium, verlede week het ons vir jou gesê dat daar 5 mense oorlede is. Becky Kelly, die minister van politie, sê vir ons dat daar reeds 12 mense oorlede is in die skermutselinge. Interessant as ons 'n bietjie na die ander kant van die kontinent toe kyk, die regerende party in Nigeria, die All Progressives Congress, of die APC, het gesê dat wel, hoe hulle gaan reageer is, hulle gaan die aandele van MTN in Nigeria, wat in Suid-Afrikaners behoort, gaan hulle nou nationaliseer. So hulle is besig om, kan ek sê, meer antagonisties op te tree teenoor Suid-Afrikaanse maatskappye, en dan het MTN ook vir ons laat weet, dat verskeie van hulle takke nou in Nigeria gesluit is, want Nigeriërs het begin om MTN winkels aan te val. So, ek weet nie, natuurlijk, vir die man op straat in Pretoria se middestad, hy gee nie regtig om wat met MTN se aandele gebeur nie, maar wat ons hier so sien is dat dit nie in 'n silo gebeur nie. Dit wat ons doen in Suid-Afrika gaan reperkusies hê in die res van Afrika, en so bietjie as hulle sê, as Amerika nie, is die wêreld siek. Ek dink wanneer Suid-Afrika xenofobiese aanvalle het, dan is die hele Afrika in rep en roer daaroor. Ek wil vinnig fokus op 'n spesifieke punt wat jy genoem het oor Malema se uitspraak hier, want dit is een van die gevalle waar ek dink daar is nou 2 goed in die afgelope week wat gebeur het, wat ek moet tot my groot spyt sê, ek stem saam met meneer Malema. Die eerste een is, hy het gesê, hierdie xenofobiese aanvalle is verskriklik en moet nie geduld word nie. Tweede een, hy het gesê, die doodstraf moet nie teruggebring te word nie. Die ironie is net, ek dink die doodstraf moet nie teruggebring word nie, want ek is bang een partij soos Malema sin kom aan bewind, en dan kan hulle besluit of hulle keer wie moet doodgemaak word of nie. Maar oor sy posisie dat nou is dit Nigeriërs en hulle moet nie in Suid-Afrika wees, en die volgende is het Zulus en hulle hoort net ek was in Natal. My probleem met wat Malema sê is, hy gaan nie tot die logische gevolgtrekking van dit wat hy precies sê nie. En dis juist die ding, en ek dink dis wat ons allemaal altyd sê, dit gaan nie oor hierdie eigenskappe van jou, dit gaan nie oor of jy Zulu of Nigeria is nie. As ons plaas van dat ons mense hanteer vir dit wat hulle as 'n individu is, hanteer ons hulle nou verstand as hierdie groot homogene groep, en hulle is allemaal eenvoudig net sleg of goed. En Malema doen precies dieselfde. So jy sit hom reg, Paul, op die oomblik is dit nou Nigeria, volgende is dit Zulus. Die EFF is skuldig hier aan. Aanvang dis hy ding wat hy sê, aanvankelijk het die EFF gekom vir boere, maar ek het niks gesê nie, want ek was nie boer nie. Toe kom hulle vir wit mense, maar ek het niks gesê nie, want ek is nie wit mens nie. Toe kom hulle vir Indiërs, maar ek het niks gesê nie, want ek is nie Indiër nie. En nou sit ons met die situasie, die EFF het precies daai route gevolg, hulle het precies daar gegaan, dan zijn nie toevallig, hulle stop nou voor Nigeriërs. Wie weet hoekom, ek neem maar aan, dat is een politieke voordeel vir om dit te doen. Ja. Nee, ek dink hier raak iets baie belangrik daan. Dit is die feit dat, net soos met die ou Suid-Afrikaanse vlag, gaan dit nie stop by die een ding nie. Dit beweeg altyd aan, en iemand gebruik het as 'n geleentheid om eindelijk verder te onderdruk. Maar, ek dink wat ons hier so sien is eindelijk wel, eerstens, hierdie xenofobiese aanvalle lyk my pas baie mooi in by die patroon van Suid-Afrikaanse ekonomiese groei. Ek bedoel, 2008 was nie die laaste keer nie, maar dit was toos die laaste keer waar daar regtig groot xenofobiese aanvalle was. Ek dink 2015 was die ander jaar. Maar vooral 2008 was baie sleg. So, dit gaan definitief hand aan hand met ekonomiese stagnasie, ekonomiese agteruitgang selfs. Maar dan ook, dink ek, wat ons hier so sien,
is ons sien twee ideologische olifante wat op die oomblik besig is om te beklei op die Afrika kontinent en dit is nativism teen pan-Afrikanisme. En dit is nie iets, dit is nie 'n nuwe oorlog nie, dit is al 'n ideologische oorlog wat vir amper 100 jaar aangaan. En dit is die idee van, gaan Afrika saam staan as een amper half groep mense, een land, een blok van lande wat saam staan weens hulle Afrikanisme, of gaan Afrika eerder federaliseer en elke klein landjie doen, kyk na sy eie mense, amper half 'n Trumpian benadering tot dit. En op die oomblik in Suid-Afrika, en ek dink dis waar die groot vraag inkom, is wat se kant gaan Cyril kies? Ons het nou al van Cyril twee verskillende narratiewe oor die jare gesien. Ek dink vroeër die jaar net voor die verkiesing het hy gepraat van die daar is een of ander, daar is 'n sekere sin van logika in die aanvalle dat daar is buitelanders wat besig is om amok te maak en dit was sy wat hy aangedui het. Maar dan ander kere praat hy weer van die pan-Afrikanistiese benadering waar hy praat van maar nou moet Afrika saam staan en nou moet ons as een kontinent besluit te neem. So ek dink op die ouend wat gaan bepaal wat waartoe hierdie xenofobiese aanvalle gaan lei is wat se pad die ANC gaan kies, gaan hulle nativism of pan-Afrikanisme kies, en ek dink dit is een bykie een moeilike debat vir hulle om self te besluit intern, wat se pad hulle gaan vat, want dit is definitief net geval waar allemaal saamstem oor, dit is definitief die pad wat ons gaan vorentoe vat. Nou ja, voordat ons by internationale nies, kom net die laaste woord vir my af, ek dink, dis definitief so dat die ideologiese debat is daar, maar ek dink die ideologiese debat sou baie minder nodig gewees het as die ANC net sy eie soevereine grense kon onderhou, en soveel as wat ek dink, jy weet, vrye handel en as iemand 'n vaardigheid het wat in Suid-Afrika wil kom lewer en as hy 'n produk het om te verkoop, natuurlik, maar kom ons doen dit op 'n wettige manier, en ek dink as die ANC dit net kon regkry, sou ons met aansienlik minder van die probleme gesit het, so vir my kyk, voordat ons by die ideologie kom, met hulle net hulle werk begin doen. Nou ja, ons kyk spiekie na internationale nuus, en soos wat ons gewoonte geraak het, natuurlijk te verstaan, nou praat ons weer bykie oor die Verenigde Koninkryke. En Daniel, wat precies aan ja, die gang doen? Ja, dis natuurlijk, Brexit is so deurlopende thema, denk ek, vir die afgelope paar maande in politiek gewees, en dit is groot internationale nuus. Die, ons het nou hierdie week gesien, dat die speaker van die House of Commons, die wetgever in Brittanje, het gesê dat hy gaan of ten einde van Oktober bedank, of wanneer indien daar verkiesings gehou sou word, na die verkiesing, na die afloop van die verkiesing. Nou, hier is een groot gebeurtenis eintlik maar in die politiek in die Verenigde Koninkryke, en die rede vir dit is, Burger was vir 10 jaar die speaker van die Commons gewees, en hy was aanvankelijk, hy is een Tory, hy is verkies vanaf die Tory kant van die huis, maar hy het redelijk duidelik begin word dat hy maar anti-Brexit uit anti-Brexit sienings en is problematies, die afdeling saak van die speaker moet redelijk neutraal bly, en dit kom nou na aanleiding van hele paar presidente, kyk, die wetgever in Brittanje werk maar baie sterk op traditie en gewoontes en gebruik, en daar is maar 'n paar gebruike wat, kom ons maar dood eerlijk wees, gebuig is deur Burgerou om die anti-Brexit kant van die huis te probeer ondersteun en te help, want hulle is baie ontsteld met Boris Johnson wat nou die breek vir parlement vroeger en langer gemaakt het, so dat daar minder geleentheid is vir hulle om Brexit op die einde te debatteer. Die probleem kom net in, dis baie eenvoudig, Brittanje het klaargestem. Die besluit is geneem en ons sit nou al wat, omtrent 3 jaar later en Brexit het nog steeds nie gebeur en Boris Johnson as eerste minister het dit eenvoudig besluit, wel tot hiertoe nie verder nie. Ons gaan nou die besluit neem, dit gaan nou gebeur, ons moet die wense van die mense op die ouene nakom. Ja, en ek dink dit is 'n baie gevaarlike speletjie wat die Britse regering eintlik speel, want op die ouend, as hulle nie Brexit bring nie, gaan dit op die ouend lei na dat die Britse populatie gaan het, maar wat is die punt van een referendum? Wat is die punt van demokrasie as dit nie geëer word? Precies. Wat is die volgende referendum wat kom, wat ook al dit nou oor gaan wees? Wat is die punt? Hoekom moet ek deelneem as die politici op die ouwe end mag gaan besluit, maar ach, wat ek hou nie van die mense se keuse nie? Ek dink is 'n baie gevaarlike speletjie, en ek dink Boris is reg in terme van die mense het gestem, en as ons enigszins die integriteit van ons demokrasie wil preserveer, dan gaan ons moed deurgaan met die besluit. Nee, absoluut. Kom ons sluit daarom hierdie episode af met bietjie lekker snaakse story wat hierdie afgelope week plaasgevind het. Dit is aan die een kant snaaks, en aan die ander kant ook
tragies. Maar Gwedi Matash, wat natuurlijk een lid van die ANC is, ook een kabinetslid is, het hierdie afgelopen week vir tweede keer die fopnuus verspreid dat Suid-Afrika drie wonderlike nuwe mineraal ontdek. Hy is 'n Nile. En hy het gesê by internationale, die Smart Energy internationale konferensie, en hy het die basis gesê dat hierdie gaan nou absoluut die stoorkrag van batterye revolutionaliseer. Dit is hierdie absolute wondermiddel. En dit is redelijk snaaks, want toe het mense vir hom terecht uitgewys dat hierdie Heisenail, dis maar op die ou net fopnuus, dis artikel wat geskryf is op 1 April, deur webteiste, en hulle het baie duidelijk onder gesê, hoor die luister, hier is maar net April Fool's grappie, moet dit nie ernstig opneem nie, maar lyk my dat Gwedi of sy navorsers kan het nie tot die einde van artikel lees nie. Ja, ek dink dit wys eintlik vir my die hoe min sy navorsers regtig omgee oor om hulle feite te check. En ja, dit klink regtig vir my na soos jy eintlik gesê het in privaat, die idee van dit klink vir my soos die vibranium van die Black Panther universe. En die feit dat iemand in sy posisie nie eens regtig so iets kan optel, iets soos jy sê wat 'n groot etiket op het, hierdie is 'n grap. Dit is vir my nogal skokkend, maar skokkend snaaks ook op dieselfde tyd. Nou ja, soos die winter is hierdie episode ook vir eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te onnonsens hierdie gesprek gerus voort in die kommentaarafdeling van watter ook al platform jy gebruik. Jy kan ons ook gerus ondersteun op Patreon as jy hou van wat ons doen. Dit gaan natuurlik makliker maak om 'n klomp nuwe projekkies en produkte aan jou toe te bring. En ja, jy is welkom om ons resensie te los met jou klagtes en gedagtes.